Ek is Kobus Rautenbach, ontwerper, couturier hier in Klerksdorp wat spesialiseer in die maak van rokke, aandrokke, veral matriekkasketrokke, trourokke, enige okasie klere wat jy nodig het om te maak. In Klerksdorp, toe ek 6 jaar oud was, toe het ons getrek Klerksdorp toe van Virginia in die Vrystaat, plekkie wat min mense van weet. Maar ek is my lewe deur nog 'n Klerksdorper, mal oor Klerksdorp, het geen begeerte om iewers anders te gaan nie. So deur en deur 'n Klerksdorper en hier groot geword. Ek het altyd 'n kreatiewe denkwyse gehad van wat ek eendag wil doen. My opsies was onderwys gewees, ek wou vlieënier geword het, ek is mal oor vliegtye en dan natuurlik rokke. So die pivot point was toe ek moes deel word van 'n skool se projek. Juffrou Jolandi, as sy hierdie ooit sien, sal onthou van die Suid-Afrikaanse vlagbaadjies wat die toerisme leerders moes aantrek na een of ander funksie oorsee. Ek het betrokke geraak by die projek, begin teken en van daar af het dit net vlam gevat al van hoërskool af. En eventually het ek uitgevind dit is wat ek wil doen en ek was baie bevoorreg dat ek dit wel kon doen na skool. Ek het my opleiding gedoen by Northwest School of Design in Klerksdorp. Ek het 'n 2 jaar diploma kursus gedoen, goed gedoen daarin en alles. Na ek studeer het, het ek eers 'n bietjie by Truworths gaan werk, want ek wil graag in hulle program ingekom het van merchandising en fashion buying, en hulle het 'n fantastiese opleiding daarin. Ek het by onderpunt begin, ek het til geslaan, begin leer en wel op 'n punt agtergekom dat miskien is ek nie gemaak om vir 'n baas te werk nie. Baie klein begin in my woonstelletjie in Potch, begin rokke maak en ek is terug Klerksdorp toe. Ek was 'n dosent by dieselfde college waar ek my opleiding gekry het en het van daar af gegroei en my rokke begin maak en gebou en gebou en gebou daarop tot die studio wat ek vandag het. Die lekker van my beroep is die kreatiwiteit wat ek kan toepas in alle skepings wat ons maak. Maar ek kan ook sê die lekkerste deel van my beroep sal wees die kliënte. Jy raak vriende met jou kliënte. Jy groet mekaar, jy het 'n 5 minute gesprek in die winkels. Jy leer mekaar ken. Jy begin vir mekaar oulike boodskapies stuur soos wat jy met vriende sal doen en dan onthou jy, o, maar jy is ook my kliënt. So dis vir my baie lekker om my kreatiwiteit toe te pas, maar ek is mal oor my kliënte en dit is 'n lekkerste deel van my werk ook. Ons spesialiseer, sal ek sê, ons grootste mark, matriek afskeidrokke. Dis ons grootste groep kliënte elke jaar, as ek dit kliënte kan noem. Maar wat ons probeer doen, of jy nou 'n matriekafskeidrok soek, 'n trourok of net 'n rokkie wat jy die naweek gaan dra, dis vir ons baie belangrik en die belangrikste dat jy op die ou einde van jou skepping gaan hou. Jy gaan mooi voel in jou skepping. Jy gaan voel jy wil hierdie weer en weer en weer dra. Ons grootste mark, matriekafskeidrokke, dan volg ons by trourokke, cocktailrokke, nou en dan manspakke as die ouens nie te moeilik raak nie. En ja, dames, mans is moeiliker as julle. Maar ons kan sê matriekafskeidrokke wat ons heeltemal geniet. Want daar werk ons met kleure. Ons werk met kristalle, ons werk met blink. Ons kan enigiets doen, want dis 'n een keer in 'n leeftyd rok wat jy gaan dra. En daarna volg ons trourokke en so aan. Ons het die groot voorreg gehad om al met die room van die industrie te werk. As ek 'n paar moet noem, 'n darling wat ek nooit sal vergeet nie, Bromilde van Rensburg. Ek het baie lekker saam met Leandi Durant gewerk. Ons het al met Mevrou Wêreld, Rolien Strauss gewerk. Jesus, die lys kan aan en aan gaan. Ons was deel van 'n filmspan vir altyd van Donna-Lee Roberts hulle. En dan een gunsteling wat ek altyd wou doen wat ek uiteindelik kon aftik, was natuurlik Nathaniel. Ons het die voorreg gehad om vir hom ietsie te maak. Ongelukkig nooit ontmoet nie, maar ek hou daarvan om te weet ek kon vir Nathaniel iets maak, want hy is so deel van ons kultuur en almal ken hom. Ek weet self nie. Op die oomblik in my lewe is ek so kontent en gelukkig met my werk. Ek voel ek is een uit 1000 wat kan sê ek geniet my werk deur en deur. Ek het nie 'n begeerte om groter te gaan nie. Ek het nie begeerte om kleiner te gaan nie. Absoluut, op hierdie stadium is ek net tevrede en gelukkig met die werk wat ons kan doen, met die kliënte wat ons ontmoet, met ons besigheid natuurlik wat ons inkry. Ek hoop ons sal eendag groter gaan. Dit is enige besigheid se wens, maar op hierdie oomblik, ek is net 100% gelukkig met ons besigheid waar ons is nou.